Noem gij jou topste hoon, like a rapper wat kwaai is. Wees ek jou vannacht, ek top by. Of noem like jou top 10 rappers, wat zij ding wat kwaai is. Vannacht, wees ek top by. Ek speel die game soos Fortnite. Ek het die cloud, so ek blij in die spotlight. Rank a wave, toe praat hulle kak. Wat doet sampal die neus en op by. Meeste views op YouTube, zij kan maar drop, drop, ek top by. Beef in cloud, amper reply. To say, Johan, nai los hy. Jelle, yes, is kalte die